Ek bou 'n toring. Wat dink jy doen ek? Dit lyk my jy is op pad winkel toe. Ja, dis wat ek elke dag na skool doen. Jy behoort dit te weet. Jy koop altyd sjokolade daar. Dis reg, Hoekom? want ek hou van sjokolade, veral die met neute in. Dit is ongesond. Daar's niks goed wat in sjokolade in is nie. Wil jy ook een hê? Sam, ek probeer vir jou iets sê. Jy gaan koop elke sjokolade. Dit is 'n baie slegte gewoonte O, ek wil gesond wees. om elke dag winkel toe te gaan, gaan nie help nie. Wat moet ek doen? Begin 'n nuwe gewoonte. Soos wat? Sien net daai groentewinkel af van die straat. Meneer Habib is 'n interessante man. Hy kan twee note gelyk fluit. Hoekom gaan jy nie nou skool toe gaan met 'n groentewinkel nie? Ag, ek bedoel, hoekom gaan jy nie groentewinkel toe nie? Meneer Habib verkoop nie sjokolade nie. Hy verkoop mangels en appels en pere. Dit is soet, sappig en baie gesond. So koop jy nie en jou tande word nie sleg nie. So word jou tande nie sleg nie en jy word nie vet soos my oom Sarel hoe goed nie. Wat as ek lus raak vir sjokolade? Dan eet jy liewer 'n appel. Nou goed, kom ons gaan na meneer Habib toe. Weet jy dan hy van Lebanon afkom? Dink jy al die mense van Lebanon af kan twee note gelyk fluit? Ons kan hom altyd vra. God het alles vir ons gegee om ons gesond te hou, binne en buite. Gedurende die skepingsweek het hy 'n gesondheidsplan daargestel vir elke skepsel op die aarde. Om meer oor gesonde leefwyse te leer, ook oor die God wat ons geskaap het, gaan na kidsbibleinfo.com. Dit is kidsbibleinfo.com. Hierdie program is na julle gebring deur die Kinderbediening Departement van die Werkkonferensie van die Sewende Dag Adventiste.